Welkom, welkom terug by die groot ontbyt. Ons is besig daarso. Ons is besig by die kombuis saam met die Breitenberg van die International Hotel School. Hoe gaan dit met jou, meisie? Aan die gang by julle? Ag jong, jy weet mos maar dis 'n blou kolletjie, maar hy gaan later bruin raak en dan gaan hy wegraak. Ons moet praat oor hierdie kwessie wat hier voor ons is, want daar is iets tussen my en jou en dit is sjokolade. Ons gaan die dag Dit reg klink nie begin. reg nie. Dit klink asof haar ouderdomsbeperking moes. Ek gaan praat my oor hierdie. Okay, so ons gaan 'n bruintjie koekie maak. So basies is dit 'n brownie koekie. 'n Brownie koekie. Ja, so dis nie 'n hele bruintjie nie, dis nou net 'n klein koekie in vorm van dit. Hy's lekker sag en dan sit ons van die sjokolade ganache bo-op ook. Dis net Hoor, dit gaan my hart so. Chocolate, chocolate, chocolate. En ons koffie. Ja, en ons sit bietjie koffie by die beslag om die sjokolade geur mee uit te bring. Okay, go. Okay, so ons begin. Ek het hierdie klaar geklits voor sekere mense weer klaar. Wie? Ek wonder wie. Hierdie Wat is dit? Dis bruinsuiker, wit suiker en twee eiers. Hoeveel? So dis so, dink dit was 'n 100, dis 'n kwart koppie. Die resep is op. Dis die resep is op. Ja, Oetoep. ja. Gaan nou Oetoep toe, dis daar. Dus ek slaan nou 'n blank met die twee Ja, suikers. maar dis die twee suikers en twee eiers. Wat jy dan klop. Jy kan dit met die hand doen as jy braaf wil, andersins met jou masjienkie. Nee, dis maak is Ja, en dan klop jy dit. Elektrisiteit het gekom om te bly. Maak is Behalwe ja. load shedding. Ja. So dan klop jy hom dat hy so dik is So en dikker dat hy nie meer die genoeg eier nie meer so erg geel is nie, dat hy bietjie ligter vertoon en dan lyk hy amper soos 'n mousse, soos wat jy gesê het. En dan smelt jy 227 gram sjokolade 'n Bar, basies. 'n chocolate bar. Maar ek verkies donker sjokolade omdat alles so soet is, maak die donker sjokolade bietjie beter. Sy dag raak net al hoe Ek wil beter 'n en foto beter. hiervan neem, want dit is die mooiste mooi. Jy daai stukkie hierso, jy daai stukkie misgekrap hierso. Wil jy uitkrap, dan meng ek Ja, so ek sal bietjie. skoon maak. Ja? So dan meng jy dit nou mooi bymekaar en dan gooi ons die vanille Gaan aan, ek het sjokolade. Vanille, ja. En dan Ja. gaan ons ons koffie, ek het my koffie en my sout sommer bymekaar gegooi, so dis 'n Oh, half. wow. Ja. Hy's in 'n sjokolade Sjokolade en koffie Koma. is 'n wenner. Ja. So 'n teelepel koffie en dan 'n halwe teelepel sout. Sit Sout? ons dan in. Ja, jy moet bietjie sout daarin bring om hom te balanseer. Halwe teelepel. Halwe teelepel. Okay, goed. En dan het ons so 'n kwart koppie kakao wat ons ook gaan Weer by. kakao behalwe van die sjokolade, ja. Ja, 'n bietjie, daai droog bietjie die mengsel uit en stabiliseer hom en 'n ekstra sjokoladetjie geursel. So hier is heel eenvoudige resep en hy maak lekker vinnig. Netjies. En hoe is die sjokolade? Daar mors Baie lekker. Ek hoop jy wil hierdie lepel weer gebruik het nie. Nee, is okay. Jy Is kan goed. maar. En dan meng jy hom so in en dan gaan ons nou die meel bysit. So hierdie is omtrent so 'n koppie en 1 kwart meel wat ons byvoeg. 'n Koppie en 'n kwart meel. Yes, Woertswarts in. By in. Kan jou altyd Jy vnuik ons kameramanne en ons regisseur, is baie lekker. Ek hoor hoe gaan hulle te kere. Ja, Dis goed, dis goed. Dis moet ek iets help meng? Ek het nou klaar sjokolade in. Ja, ek het nou klaar gemors, gewoonlik blameer ek dit op jou. Ja, mens kan nie altyd my die skuld gee nie. Jennifer doen dit. Sy gee altyd vir my die skuld vir alles. Ja, maar ons girls weet om jou te beskuldig. Okay. Nou maar Bietjie, lekker. bietjie daarso. Nou die besigheid Dus jy sien hy eventueel. word bietjie dikker. Ha, dan mors jy ook. So dan hy word bietjie dikker, maar hy is nog steeds nie wat ons hom wil hê nie. Ons wil hom hê dat hy in 'n balletjie kan rol. So as jy klaar is met die, dan gaan jy na daai stadium toe. Jy sit hom vir so ure in die yskas dat hy net bietjie rus en net bietjie vorm en bymekaar. 'n Uur in die yskas. Ja. Ja. En dan kom hy so uit soos daai enetjie daarso. Ons kan maar hierdie skep, ons het daarmee die volgende stap reg, as hy. So dan lyk dit soos so deegie. Hy's basies, hy's hard. O, is 'n lekker droë deegie dan. En dan kan jy So hom kan 'n lekker koekie vormpie Ja, maak. so dan maak jy so rolletjies, so dit maak nie saak hoe groot jy die balletjie wil hê nie. As jy 'n groter koekie wil hê, bigger is better, dan maak jy 'n groter Maak jy koekie. 'n groter bolletjie. Ek wil net sê as julle nou so bymekaar sit, moenie hulle so bymekaar Nee, sit want die nie, goed bietjie gaan uit. Hulle gaan bietjie lê. So daai hierdie was omtrent so balletjie. So dan sit hy bietjie uit. En hierdie was so balletjie. Ja. So. Ja, so dan sit jy hierdie balletjies, sit jy dan in die oond 180 grade vir so 13 tot 15 minute. 180, 13 tot 15. Ja, so dan die bokant gaan hy nie meer rou of so glasserig ruik nie. Hy gaan basies stabiel lyk laat hy Droog, gaar is. Ja, droog ja. lyk. Okay, netjies. En dan hierso. En dan Hierdie konsert is dan nou die volgende Hierdie een. is die versiersel wat ons nou gaan doen. So hierdie is so 80 gram room en dink so 300 gram sjokolade wat ons ook so hierdie 80 gram room, 300 gram sjokolade. Ek is so mal oor hierdie resep, ja. So dan sit jy hom net in die mikrogolf of op 'n double boiler wat jy net water onder sit, hang af, maar mense gebruik die mikrogolf. En dan is hy fondant. Ja, dan sê hierdie Of 'n ganache. Ganache, ja. Hoor my, sê ek nou fondant. So Ganache. hy is bietjie warm, laat hom net bietjie afkoel dat hy bietjie dikker word, want as dit te warm is, dan gaan hy net afgly. Ons wil net dit op die koekie hê, nie? So dan gaan jy, ek gaan nou een doen, dan kan jy die ander twee Skep doen. ons, skep ons, skep ons. Jy kan dit huis toe vat vir jou en vrou lief om te deel of ek, soos ek jou ken, gaan Wat? dit nou-nou Deel? eet. Ja. Ah, nee. So dan sit jy dit net so op die koekie. So hierso het ek bietjie kakao snippers of cocoa nibs. So hierdie is die rykste vorm van sjokolade wat 'n mens kry. Dit is na die boon, die kakaoboon gerooster is en die velletjie af is, lyk jou sjokolade so voor dit begin met Waar die kry mens proses. dit? By Dischem, by enige bakplek basies. By 'n bakplek. En ek het hierso sjokolade stukkies ook as jy nou hom wil ekstra soet maak. Morsels. Ja, so hierdie kakao stukkies, dit crunch, so dis die vorm van 'n neut basies. Ja? Wat dan ook 'n ekstra crunch element sit, maar dis sjokolade. Op sjokolade, op sjokolade. Sjokolade op sjokolade op sjokolade op die regte plek. En as jy wil, kan jy ook jou ganache, jy kan wit sjokolade gebruik, jy kan melk sjokolade gebruik. Ek hou net van die donker Wit is dalk sjokolade. 'n lekker een, ja. Maar dan gaan jy hom baie soet maak soos jy van hom hou. Nou maar lekker. Baie dankie. Jean-Marie, jy's 'n Christen. Ek is baie lief vir hierdie koekie. Baie dankie dat jy die moeite gedoen het om vanmôre draai by ons te kom maak. Dankie dat jy my het. Dis die plesier. Jean-Marie Breitenberg, die heel mooiste van op die planeet. Ons is nou weer terug.